Welkom aan elkeen wat vandag by ons ingeskakel is. Julle aan die uithoeke van die wêreld, van Kanada tot Nieu-Seeland, welkom. Welkom ook aan ons kosbare plaaslike geloofsfamilie. Julle is een en elkeen vir ons baie kosbaar en is baie besonder dat ons hierdie volgende paar minute so kan deel rondom God se woord. Ons is die bewus daarvan dat almal kry swaar, almal trek swaar in hierdie tyd en ons almal het hoop en moed nodig. En daarom is my gebed dat die Here jou persoonlik sal kom ontmoet, waar jy ook al kyk of luister vandag, en dat die Here jou hart sal aanraak met sy vrede, en dat sy kalmte oor jou sal spoel. Nou kan jy nog onthou, toe ons kersies op ons verjaarsdagkoek gekry het om uit te blaas, kan jy dit nog onthou? Vandag is dit die laaste ding wat iemand wil hê jy moet doen, nê, om jou kersies uit te blaas, want ons is allemaal helemaal te bang vir die kieme. So, ek weet regtig waar nie wanneer gaan ons dit ooit weer eendag kan doen nie, of dalk gaan dit een van die dinge wees wat ons eendag verlangend aan gaan terugdink en gaan sê, ah, onthou jy nog die dag toe ons nog kersies mag uitgeblaas het? Maar nou ja, saam met die kersie uitblaas, is dan ons nou hierdie traditie, nee, dat as ons kersies uitgeblaas het, dan mag jy altyd mos 'n wens gewens het. Nou, ek wil vra vandag, as jy vandag een wens gehad het, wat sou dit wees? As jy een wens, as jy kon wens vir enigiets en daardie wens sou waar word, wat sou jy voor wens? En as jy vinnig genoeg is, tik sommer gaga vir ons in daai kommentaarboksie, wat is die een wens wat jy vanoggend voor wens? Party van julle sê, ek sien, ja, wens vir geld, vir baie geld. Dis nie 'n slegte wens nie, want met meer geld sou mens meer mense kon help. Dis alles goed en wel, maar nou weet ons dat geld koop nie geluk nie. Dalk van julle wens om getrou te wees. Dis 'n goeie wens. Dalk wens jy vir geluk of skoonheid of vir gesondheid of gewildheid. Of dalk is jy baie uitgeslape en jy sê, ek wens vir meer wense. Nou, jy mag dit ongelukkig nie doen nie, dit is teen die reëls. Ek wil julle graag wys vanoggend op 'n gedeelte uit die Nuwe Testament vandag. Ene wat ons eintlik gewoonlik hier rondom Kersfees eintlik lees. Nou, wie van julle onthou wat die engele gesê het toe hulle die geboorte van Jesus aangekondig het? Onthou julle wat die engele gesê het? Ons lees daar in Lukas 2 vers 14 lees ons die volgende. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Nou, as jy daai versie op die skerm sien, watter woord spring vir jou uit in hierdie vers? Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mens in wie hy 'n welbehae het. Tik dalk vinnig daarso, watter woord is dit wat vir jou in daai versie uitspring? Vir my was dit die woord vrede. Is vrede iets waarvoor jy wens, is dit? Tik dit sommer ook daarin, in die kommentaarboksie. Tik daar, my wens is vrede. Vrede op aarde. Nou, as 'n mens kyk na die Nuwe Testament, is dit nogal opvallend dat wanneer Jesus met mense sou praat en hulle sou groet, sou hy dikwels sê, vrede vir jou.
Of nadat iets gebeur het, of selfs traumaties gebeur het, dan sou hy sê, ga nou in vrede. As jy ook dink aan Paulus. Paulus sou dikwels sy briewe begin en dan sou hy sê, genade en wat? Hy sou sê, genade en vrede vir julle. Nou, dink vir 'n oomblik aan al die baie ander opsies wat hy kon gebruik het. Hy kon gesê het genade en voorspoed, of genade en krag, of genade en rykdom en gesondheid, maar hy het nie. Wat het hy gesê? Hy sê genade en vrede vir julle. So ek sal wel argumenteer vandag dat wat so baie mense regtig wil hê in die lewe en nie eers weet hulle wil hê of nodig het nie, is vrede. 'n ware vrede, 'n hemelse vrede, 'n goddelike vrede, 'n vrede wat God alleen kan gee. Ek weet nie of jy dit weet of nie, maar jy kan baie geld in die bank hê, maar nie noodwendig vrede in jou hart nie. Jy kan super suksesvol wees aan die buitenkant, reg? Maar leeg aan die binnenkant. Jy kan getroud wees en het hierdie frontdalk dat alles goed gaan, maar nie noodwendig vrede in jou huis hê nie. Ek dink ons almal smag na vrede. Maar wat so baie van ons het, is nie vrede nie. Ons het precies die teenoorgestelde. Ons het spanning, ons is bang, ons is angstig. As jy bijvoorbeeld dink aan jou verhouding met jou familie en jou vriende, wat is dit wat jy wil hê? Jy wil vrede hê nie waar nie. Jy wil harmonie hê en begrip, maar wat kry ons so dikwels? Die presiese teenoorgestelde. Ons het hierdie misverstand en oneenigheid, ons het bitterheid en onvergewensgesindheid. Maar eintlik smag ons na vrede. En daarom is my vraag vir oggend en die tema van ons boodskap is dan, is vrede enigszins moontlik in 2021? En ek sal jou baie graag vanoggend uit die Here se woord uit wil wys dat, ja, dit is wel moontlik. Maar voor ons dit doen, kom ons raak net vir 'n oomblik stil en bid saam met my. Hemelvader, in hierdie baie gecompliseerde tyd van pyn en onsekerheid, siekte en verlies, bid ons dat terwyl ons sorge en bekommernisse met U deel, dat U die vensters van die hemele sal oopmaak en dat U vrede oor ons sal uitstort. Die vrede wat ons menslike verstand te bowe gaan. Vader, mag U woord en U gees vir ons vertroosting bring vandag en vrede en kalmte in ons gemoed. Amen. Kom ons maak ons Bybels oop vanoggend en ons lees saam 'n gedeelte uit die Ou Testament. Ons lees saam uit Jesaja 26. En ons gaan na 'n klompie van die verskillende vertalings kyk. Ek gaan vir ons saam lees uit die 83 vertaling. Maar dan gaan ons ook so vinnig kyk na die 33 vertaling en selfs na die Hebreëse vertaling en selfs ook dan na twee Engelse vertalings. Nou, hierdie gedeelte in Jesaja 26 is geskryf in 'n tyd baie soos ons in vandag. Dit was 'n tyd van onrus en vrees en onsekerheid. So hou dit nou net in gedagte. En dan kom Jesaja en hy kom voorspel dan 'n dag. 'n Dag waarop die Here se goedheid besing sal word. 'n Dag vol lof en vrede. So kom ons lees saam die eerste 4 verse van Jesaja 26. Ons lees die volgende. Daar kom 'n dag wanneer hierdie lied in Juda gesing sal word. En dan klink die lied nou so. Ons het 'n sterk stad.
God beskerm ons met mure, met 'n vesting. Maak oop die poorte dat die nasie wat gered is kan ingaan, die nasie wat aan God gehoorsaam is en wat op hom vertrou. Gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. Vertrou altyd op die Here, want die Here God is 'n veilige toevlug. Ek wil graag net vers 3 en 4 wil ek graag weer herhaal. Jesaja sê, gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. Vertrou altyd op die Here, want die Here God is 'n veilige toevlug. Nou, ek glo dat hierdie vrede en voorspoed waarvan Jesaja hiervan praat is, dat dit iets is wat jy vir jouself wil toeëien vandag. Want wie soek nie vrede nie en wie soek nie voorspoed nie? Dis toch iets wat elkeen van ons na soek en smag. En toch is ons veel meer bekend met die teenoorgestelde van vrede. Miskien kan jy identifiseer saam met my dalk die volgende scenario. Die een oomblik, dan is jy vol vrede en jy kan bid en jy kan die Here vertrou met wat swaar op jou druk en jy kan jou las vir hom gee. En dan net in die volgende oomblik, dan is jy weer gedompel in twyfel en jy vat dit wat jy so pas vir die Here gegee het, vat jy terug. Omdat jy dink hy werd te stadig. Ek en moontlik is ek die een oomblik kan ek gevul wees met vreugde en ek kan hierdie teenwoordigheid van God beleef en dan net die volgende oomblik, dan is ek weer gevul met vrees en met angs. Nou, wat is hierdie volmaakte vrede wat die Here ons dan beloof het? Nou die woord vrede in die Ou Testament kom van 'n baie ryk Hebreëse woord en dis die woord shalom. Jy het dit al gehoor. Dis eintlik 'n Hebreëse groet. Maar dit beteken selfs meer as vrede. Dit beteken heelheid, volmaaktheid. Dis die volheid van vrede. Dis vrede in elke sin, dis die volmaakte en die perfekte vrede. Dis vrede met God, dis vrede met ander mense, dis vrede met jouself, dis vrede met jou omstandighede, selfs wanneer jou omstandighede nie is wat jy graag sou wou hê, hulle moet wees nie. Dis shalom, dis volmaakte heel vrede van God. Nou, interessant is dat in die oorspronklike Hebreëse teks nie, word die woord vrede, shalom, word herhaal. Ek moes dit dan net vir julle hieronder aandui. So kyk mooi na die Hebreëse teks. Ek gaan dit nou teen en moontlik nou nie kan lees nie, maar ek het die twee woorde shalom onderstreep. En dit is soos dit staan in die oorspronklike Hebreëus in Jesaja 26. Daar herhaal hy die shalom, shalom. Die volmaakte vrede. So wat die skrywer eintlik sê is, jy kry 'n dubbele dosis vrede. Wat God sê is, jy kry jou porsie vrede en dan gee ek jou nog meer as wat jy nodig het. Dis volmaakte vrede. Dit is vrede wat ons verstand te bowe gaan. Maar net om duidelik te wees. Vrede beteken nie dat jy nie probleme in die lewe sal hê nie. Jesus was baie, baie duidelik daaroor. Hy sê, in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Dis wat Jesus sê. Vrede beteken nie, jy gaan nie probleme hê nie. Dit beteken nie dat niks ooit by jou huis gaan breek nie. Dit beteken nie, jy gaan hierdie modelkinders hê wat altyd voorbeeldig is en altyd die regte voetjie voorsit nie. Dit beteken nie dat jy en jou maat nie van tyd tot tyd op mekaar se senuwees gaan werk nie. Vrede beteken nie, jy gaan nie moeilike tye hê nie.
Ons het nodig om te verstaan dat vrede is nie te vind in die afwesigheid van probleme nie. Maar vrede is te vind in die teenwoordigheid van God. Dis shalom, shalom. Vrede is Godse teenwoordigheid. Dit is Godse perspektief. Dit is Godse versekering, selfs wanneer die lewe nie is wat jy graag wil hê dit moet wees nie. En ek weet op hierdie punt, voel sommige van julle dalk nou so bietjie weerstand en dink, ja, dit is maklik vir jou om te sê. Maar weet jy waar bevind ek my in my huwelik? My huwelik is 'n gemors. Waar is vrede in dit? My liggaam is in soveel pyn. Waar is vrede in dit? Ek probeer finansieel net aan die lewe bly. Waar is vrede in dit? My kind is verslaaf aan dwelms of daar's pornografie in ons huis. Waar is vrede in dit? Of ek is doodbang op die oomblik met goeie rede. Waar is vrede in dit? So, hoe ervaar ek hierdie shalom, shalom? Hierdie volmaakte vrede van God? Hoe kom ek daarby uit? En dis wat ek graag vir jou wil wys vanoggend. Kom ek wys vir jou wat sê die Bybel. Die Bybel sê ons het baie nodig om te verstaan dat die stryd vir vrede begin in ons gedagtes. Daar is 'n oorlog in ons gedagtes aan die gang. Jy kan moontlik dieselfde sê. Jy kan die waarheid van God se woord ken. Maar voor jy kan kry en hardloop jou gedagtes met jou weg en jy begin allerhande onwaarhede glo. Of ek kan heel hartig al die beloftes en die waarhede glo wat God se woord oor jou sê. Maar dan sukkel ek om dit vir myself te glo. Daar's 'n oorlog aan die gang in my gedagtes tussen wat God sê en wat ek verkeerdelik glo. So die stryd om vrede begin in jou gedagtes. Ek wil weer vir jou vers 3 lees van Jesaja 26. Maar ek gaan hom nie nou in die Afrikaans lees nie. Ek gaan hom vir jou in die Engels lees, want die Engels het die Hebreëse woord yeser mooi vertaal met gedagtes en denke, waar die Afrikaans het dit in die een vertaling vertaal met gesindheid en ons vertaling hier wat ons vandag gelees het met vertroue. Maar hoor gou mooi, as jy hom van die oorspronklik vertaal, dan sê die New Living Translation die volgende, hy sê, You will keep in perfect peace all whose thoughts are fixed on you. Hoor daar, perfect peace, shalom, shalom, wie? All whose thoughts are fixed on you. En dan sê die NIV, sê dan die volgende, hy sê, You will keep in perfect peace those whose minds are steadfast. Shalom, shalom, wie? Those whose minds are steadfast. Those whose minds are fixed on you. Sien jy wat sê Jesaja hierso vir ons? Hy sê, jy sal shalom, shalom hê, volmaakte vrede hê, wanneer, nie wanneer, jou gedagtes gerig is op Netwerk 24, of op hulle sê, op RSG nie, of as jy jou gedagtes die heel tyd vol stop met nonsens wat jy lees op sosiale media, dit sê nie, jy sal volmaakte vrede hê wanneer jou gedagtes gerig is op die toekoms, of wat moontlik gaan gebeur en kan gebeur nie. Dit sê nie, jy gaan volmaakte perfekte vrede hê wanneer jou gedagtes gerig is op jou finansiële probleme nie. Dit sê nie, jy gaan volmaakte vrede hê wanneer jou gedagtes gerig is op die slegte nuus van die dokter nie. Nee. Hy sê, jy sal volmaakte vrede hê, shalom, shalom hê, wanneer jou gedagtes gerig is op die waarhede
van God. Nou, die Hebreeuwse woord hier so vir gerig is die woord samuk. En die woord beteken om ten volle op te leun, om ten volle op te rus. Stel je voor dat jij jouw gedachten ten volle op God laat rus. Als je dit letterlijk wil vertolken, je sê, jij zal shalom, shalom, volmaakte vrede hê, wanneer jouw gedachten rus. Letterlijk wanneer jij steun en leun op God se onwankelbare beloftes. My vraag vir jou is, en ek wil jy met 'n bietjie dink daaroor, waarop is jou gedagtes die meeste van die tyd gerig? Ek bedoel, as jy net jou gedagtes laat gaan, jy gee jou gedagtes net vrye teels, waarna toe hardloop hulle? Waarop fokus jy? Wat okkupeer jou gedagtes? Ek gee jou oomblik. Wat is dit waarin jy die meeste dink? Ek dink party van julle sal dalk sê, "Jou finansiële bekommernisse. Dit okkupeer my gedagtes die meeste van die tyd." Sommige sal sê, "Wel, jo, hierdie politieke onsekerheid. Dit is chaos, dit vreet my op." Of die nuus, dit maak my mal. Of dit mag COVID-verwante vrese wees wat jou gedagtes oorheers. So, wat is die oplossing? Wat moet ek doen? Hierdie gedeelte sê, die wie se gedagtes op die Here gerig is, ervaar volmaakte vrede. Nou dink jy dalk saam met my dadelik aan hierdie gedeelte wat Paulus in Filippense 4 vers 8 sê. Ek plaai nou soen toe. In Filippense 4 vers 8 sê Paulus, hy sê, rig julle gedagtes op. En dan sê hy 'n klomp goed. Let op net wat sê hy nie. Hy sê nie, rig julle gedagtes op dit wat vrees veroorsaak of wat angs bring nie. Hy sê ook nie, rig julle gedagtes op die slegte nuus van die wêreld nie. Hy sê, rig julle gedagtes op alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is. Watter deug of volwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet jy julle gedagtes rig. Wat moet jy doen? Dink aan dit wat goed is. Dit wat mooi is. Dit wat opbouwend is. En as jy dit doen, wat gebeur dan? Hy sê, die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Die vrede van God sal by jou wees. Wanneer? Wanneer jy jou gedagtes rig op hom. So wat sê ek vir myself? Ek sê vir myself, my God is goed. Hy is altyd goed. En hier kon ek nie help om te dink aan, onthou julle die film God is not dead, waar die pastoor sê, God is good, en dan sê sy vriend all the time, dan sê hy all the time, God is good. Hy is altyd goed. Sy beloftes is altyd waar. Sy woord stel nooit te leer nie. Dis wat ek vir myself sê. Dis waarmee ek myself voer. Wie is God vir my? Wanneer ek verlore raak, is hy my gids. Wanneer ek swak is, is hy my krag en my sterkte. En wanneer ek seer het, is hy my trooster. Rig jou gedagtes op die Here. En vra vir jouself,
Vra vir jouself Romeine 8. Wie sal my van die liefde van God kan skei? Lyding of benauwdheid of vervolging of honger of naaktheid, gevaar of swaard. Ons kan het vertaal in ons tyd en sê, wat sal my van die liefde van God kan strei? Stres, alleenheid, verlies, angs, depressie of vrees? Nee, emfaties nee. In al hierdie dinge is ons wat? Meer as oorwinnaars deur Christus wat vir ons die krag gee. 38 vers 38 sê, hiervan is ek oortuig. Geen dood, of lewe, of engele, of magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge of kragte, of hoogte of diepte, of enige iets in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. My gedagtes is op hom gerig. En wanneer my gedagtes op hom gerig is, dan gee hy my shalom, shalom. Dis die volmaakte vrede wat die wêreld nie sal verstaan nie. Jesus sê, vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie en julle moenie bang wees nie. Wat 'n geruststellende paar woorde van die Here vandag. Let op, Jesus sê my vrede. Gaan lees daai vers weer. Daar staan my vrede gee ek jou. Nie 'n vrede gee ek jou nie, maar hy sê hy gee vir ons sy vrede. En sy vrede is nie te vind in die afwesigheid van probleme nie, maar dis te vind in die teenwoordigheid van God. Daar is 'n kragtige verhaal in die Nuwe Testament. Toe die disippels op die boot was en daar 'n groot storm losgebars het. Die storm was so groot dat die disippels gevrees het vir hulle lewens. En wat doen Jesus? Hy vang 'n slaapie. Daar was eintlik twee storms aan die gang daardie dag. Daar was die een wat hulle kon sien, die donder, die wind, die weerlig, die golwe. En dan was daar 'n tweede storm, nie aan die buitekant nie, maar aan die binnekant. En ek weet nie hoe is dit vir jou nie, maar dikwels is die storm aan die binnekant moeiliker om te hanteer as die storm aan die buitekant. Ek mag vir jou aan die buitekant mag ek dalk goed lyk. Vir alles goed gaan. Maar aan die binnekant woed, vrees en angs en twyfel en bekommernis. En vir van julle is dit ook die storm aan die binnekant wat twyfel bring. En wat jou laat bid. Here, is U daar? Sien U wat aangaan? Ek het gebid, geroep, gewag, gekyk. Ek sien U nie. Vat U net 'n slaapie. En Jesus loop hom kalm uit. En hy strek dalk self miskien in die middel van 'n storm en dan verklaar hy midde in jou en my storm en hy sê vrede. Wees stil. Jy kan nie gee wat jy nie het nie. Jesus wat vrede is, gee jou sy vrede. En jy kan sy volmaakte vrede ervaar wanneer jou gedagtes op hom gerig is. So as jy deur 'n tyd gaan van verlies, pyn, vrees, bid ek die woorde van Filippense oor jou lewe wanneer Paulus die volgende sê. Hy sê vir ons in Filippense 4. Dan vers 6 sê hy: Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles
jullie begeertes. En hij bedoelt letterlijk alles. Maak in alles jullie begeertes door gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor jylle hart en gedagtes die wag hou in Christus Jesus, ons Here. Sien jy? Die vrede van God, dis nie die vrede van die wereld nie. Dis nie die vrede van alles wat net reg loop nie. Dis die vrede van God. Met ander woorde, die wereld kan het nie van jou wegneem nie, want die vrede is nie van hierdie wereld nie. Dit is een vrede wat van God alleen kom. Vrede is nie die afwezigheid van hartseer of verlies of teleurstelling nie. Dit is die teenwoordigheid van God. So, wat jy ook al deurgaan op die oomblik, vestig jou gedagtes op hom. Dink oor wat goed en rein is, en jou gedagtes sal shalom, shalom ervaar. Dan is my gebed, mag die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, oor jou hart, en jou gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Gaan en gaan in sy vrede. Amen. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir ons allemaal. Vir ons allemaal wat die vrede vanoggend nodig het. Vrede midde in vrees. Vrede midde in angs, vrede midde in die storm, vrede midde in hartseer en rouw en verlies, vrede midde in siekte. Dankie dat ons kan weet, U is goed en U goedheid ken geen einde nie. Mag U vrede oor ons harte en gedagtes die wag hou, met die uitdagende en onsekere tye. En mag ons ons gedagtes rig op U, op dit wat goed, waar, reg en rein is, sodat ons U volmaakte vrede kan ervaar. Dankie vir U vrede, Vader. Help ons om dit met ander te deel. Amen. Baie dankie vir hierdie tyd wat jy saam met ons gedeel het, waar ons ingeskakel is en was. Mag jy dan 'n vrededraer, 'n vredemaker gaan wees ook in hierdie wêreld en mag God se vrede ook deur jou spoel. 'N mooi dag vir jou en alles wat mooi is. Tot ziens. In die middel van die storm sal ek op U bly vertrou. In die middel van die storm sal ek my oë op U hou. Spreek net een woord en die storm sal stil word. In die middel van die storm staan ek met hande omhoog. In die middel van die storm staan ek vas in geloof. Spreek net een woord en die storm sal stil word. Al slaan die golwe en die branders breek, al voer die wind en dreig die vrees,
van die storm sal ek u getrouheid onthou. In die middel van die storm sal ek u almag aanskou. Want u is steeds goed en elke storm sal stil word. Al slaan die golwe en die branders breek, al woed die wind en dreig die vrees, glo ek hier geen, glo ek hier sien in die middel van die storm. Al skree die